Oké, okay, jullie, ons kijken naar een lengte en ek gaan vir julle verduidelik wat het alles is wat je moet kan doen en hoe om het te doen. Die eerste ding waarop ek wil concentreren is eenhede. Kijk, hoekom is eenhede so belangrijk? Kom, ek sê vir jou, denk aan, ons praat van die oppervlakte van iets. En jij sê die oppervlakte is 3. Kijk, wat betekent dit? Is het 3 kubieke centimeter? Want dit is baie klein. 3 kubieke centimeter is omtrent so groot. Is het 3 kubieke meter? Dan is het nogals groot. Dan gaan ons kyk na iets so groot soos 'n tafel omtrent. Is het 3 kubieke kilometer? Dan word dit baie groot. So groot soos jou erf. Okay, so die eenhede sê vir ons hoe groot die ding is wat ons besig is om te meet. Okay, en daarom is eenhede so belangrijk en daarom sal die onderwijzer altijd vir jou sê, as jy eenhede uitgelos het, 10 wat? Wat is het? Is het 10 koeldranke of is het 10 meter? Of is het 10 grassies? Okay, dit is belangrijk om te verstaan dat eenhede is verskriklik belangrijk en as jy eenhede vergeet, dan gaan jy nie punte kry nie. Okay, so wanneer jy werk met lengte, oppervlakte, massa, kapasiteit, volume, al die type van goeders, wanneer ons praat van fisiese goed, dan kort ons eenhede. Okay, in wiskunde kyk ons na die kern van een ding. So baie keer in wiskunde, wanneer jy moet sê maar later aan, moet jy oplos vir x, of jy moet sê 5 plus 3. Ons leer jy daar so hoe om op te tel en hoe om af te trek. Met ander woorde, daar is nie eenhede nie, want ons sê nie vir jou, jy sit 5 van wat by 3 van wat nie. Dit kan enig iets wees. Maar, dit val in by, wanneer ons nou in die regte lewe wiskunde begin doen, dan is daar altyd eenhede. En daarom moet jy baie keer op die einde een slotsin by jou antwoord skryf. As jy kom by 10 en hulle het gevra, jy het 5 sweeties, Sanie het 10 sweeties, en jylle altyd gee al jou sweeties vir jou ma, hoeveel sweeties jou ma, dan sê, dit is 10 plus 5 is 15, en dan moet jy slotsin skryf wat sê, my ma het 15 sweeties. Dis om jy te leer om te gaan skryf wat die regte antwoord nou eintlik is in die regte lewe. Daarom is eenhede baie belangrik, en dit is iets wat jy moet begin gewoond raak. Nou ek stel voor in die begin van jou vraestel, as ek jou sê, draai om jou vraestel en begin skryf, voor jy eerste vraag lees, gaan skryf jy groot voorop, onthou eenhede. Okay, merk dit met die highlighter, sodat as jy na die tyd terug gaan, jy hersien jou werk, voor jy vraestel ingek, kan jy vinnig gaan kyk, het ek oral my eenhede onthou. Ok, nou hoe werk eenhede? Ek het hier so vir julle hierdie 1 meter hier gaan sit. Meter of gram of liter, dis alles voorbeelde van 'n basis wat ons gebruik. Meter is ons basis. En ons kry groter as meter, ons kry kilometer byvoorbeeld, en ons kry kleiner as meter, soos sentimeter of millimeter. En daarom kan ons groter of kleiner gaan as daai meter, dis hoekom daar geskryf het. Nou, groter as 'n meter. Die volgende een waarna ons kyk, is kilometer. Dit beteken nie, daar is nie waardes, soos kilo, tussen meter en kilometer nie. Maar ons kyk na meter en kilometer, want dit is die belangriker is, dit is die wat ons actually gebruik. Wanneer ons kleiner as meter gaan, dan gaan ons na centimeter toe, en ons gaan na millimeter toe. Nou hier is die 4 wat jy moet kan toepas. So wanneer jy bo aan jou vraestel gaan skryf, onthou eenhede, gaan skryf hierdie som ook neer. Kilometer, meter, sentimeter, millimeter. En dan maak jy so. Ok, en dit is jou, vir later aan, wanneer jy moet convert, wanneer jy moet omskakel tussen eenhede, dan kan jy onthou, van millimeter af na sentimeter toe, daar is 10 mm in 'n sentimeter. Van sentimeter af na meter toe, daar is 100 sentimeter in 'n meter. Van meter af na kilometer toe, daar is 1000 meter in 1 kilometer. En ek sal altyd voor, selfs al gaan skryf jy hierdie neer, probeer vir jouself 'n praktiese voorbeeld, dink aan 'n praktiese voorbeeld van 'n manier om dit te onthou. Nou, millimeter en sentimeter is maklik, want jy het altyd jy in die hal by jou. Maar daar's 'n Ek weet nie eens of het julle dit mee nie, maar toe ons nou op school was, het die onderwijzer altyd 'n meterstok in die klas gehad, want ons het allemaal nog op swartborde gewerk. 'N meterstok was 'n lang 1 meter wit lineaal basis. En sy kon op die bord reguit lyne met hom trek. Kijk, so dit is 'n meterstok. En dit was makkelijk op die meterstok om te sien dat daar 100 cm in die meterstok is.
Okay, so dit was een manier om dit te onthou. Maar een ander manier om dit te onthou is, hoe lang is jy? Ek is 1.83 meter of 183 centimeter. So ek weet 183 centimeter deel 100 geef my 1.83 meter. Okay, so dit is een manier om daar omskakeling te onthou. Hoe ek altijd meter na kilometer te onthou het, is ek was een lange stand atleet, so ek het die 1500 meter gedoen, of die 3000 meter, en ek het natuurlijk geweet dat dit is 1,5 kilos of 3 kilos. So dit was een makkelijke manier om te onthou dat 1000 meter is 1 kilometer. Ok, so dit is hoekom eenhede belangrijk is. Dit is wat eenhede ons moet gebruik, of jylle moet kan doen, en wat omskakelings jylle moet kan doen. So in graad 4 en 5 moet jy net van millimeter, tussen millimeter en centimeter, tussen centimeter en meter, en tussen meter en kilometer kan omskakel. Maar in graad 6 moet jy ook kan omskakel tussen kilometer en centimeter, meter en millimeter. Ok, en dit is natuurlijk makkelijk, want dit is net daai in en daai in. En by die ander is dit daai in en daai in. Ok, so dit is maar net een twee stap proces. Of jy kan het leer en het een één stap proces maak. Ok, dan, hoekom gebruik ons verskillende apparate of toestelle om verskillende goed te meet? Dit is natuurlijk baie belangrijk om dit te verstaan. Maar voor ek daarna toe gaan, wil ek, ek het soveel drie apparate gee, jylle moet met vier kan werk. Ok, die eerste een waarmee jylle moet kan werk, is een lineaal, die tweede een is een maatband, die derde een is een klikwiel, hier is een baie fancy klikwiel, hy is digitaal, met andere woorde, hy hoef nie actually te tel nie, maar normale klikwiel, wat jylle waarschijnlijk by die school gaan hee, hierdie wiel, so omtrek, is precies 1 meter, so hier is so klikkerkie, en so wat jy stap, elke keer sy klik, dan weet jy, is 1 meter, 1 meter, 1 meter, so, hy is, jy gaan nie om gebruik om die lengte van jou tafel te meet nie, maar jy gaan om gebruik om die lengte van een rugbyveld te meet miskien. Kijk, dit is waarin ons nou gaan begin gaan, maar voor ek daarby uitkom, wil ek vir julle iets hier wys. Julle sal sien, hierdie lineaal het hier so centimeter en millimeter, precies wat hierdie een het. Maar hierdie kant het hy iets anders, en dit lyk weird. Right, nou vroeger in die jaar het ek julle geleer van ons getallestelsel, en ek vir julle sê, ons getallestelsel werk in tiene. Kijk, so ons het, ons gaan van ene af, 10 ene maak vir ons 1 tien, 10 tiene maak vir ons 100. 10 honderde maak vir ons 1000, 10 duisende maak vir ons 10.000, en elkeen van hulle het sy eie plekwaarde. Maar dit beteken nie dat die hele wereld so is nie. Ons het daai adapt in Suid-Afrika, of adapt in Suid-Afrika, ons het dit aangeneem, ons gebruik dit. Ander lande gebruik het ook, maar daar is seker lande wat het nie gebruik nie. En daar is lande, soos byvoorbeeld Amerika, wat hou van ander type eenhede. En hierso kyk ons na inches, in Afrikaans is dit duim, en jy sal onthou dat jou pa of jou oupa sal miskien nog bietjie praat van duim. Een duim is min of meer so 2,5 centimeter. Ok, so daar is ander type eenhede daar buiten in die wereld, jylle hoef hulle nie te ken nie, jylle hoef nie te verstaan nie, maar jylle gaan dit nog raakloop, jy gaan hoor iemand praat van duim, of voet, jy gaan hoor iemand praat van die temperatuur as Fahrenheit, as jy ooit gevlieg het, sal jy sien hulle wys vir die temperatuur, buiten as Fahrenheit en as grade Celsius, dat is actually nog een paar, Kelvin, Rankine, manier om temperatuur te meet, so verskillende mense oor die wereld gebruik verskillende type eenhede, weer eens rede hoekom dit so belangrijk is, om na eenhede te kyk, om die eenhede by te sit. Ons eenhede, hoe ons werk met lengte, gewig, al die van goed is ons werk, nog steeds op ons normale tiene. So byvoorbeeld, ons nou gesê millimeter van centimeter is maal 10, maar van centimeter na meter toe is maal 100. So nou lyk het net soos deelt om ons werk met tiene nie, maar ons doen, want ons het tussen centimeter en meter, het ons een eenheid wat ons noem decimeter. 10 centimeter is 1 decimeter, 10 decimeter is 1 meter. Julle werk net nie met decimeter, en niemand doen rarig nie. So is nie een wat so belangrijk is om te verstaan of te ken nie. Ok, so dit gesê, oor eenhede, kom ons kyk na die verskillende apparate, en so wat ek nou herhaaldelik genoem het, die rede hoekom ons verskillende apparate het, is omdat elkeen het een spesifieke plek waar het beter is om hom te gebruik. So byvoorbeeld, ek het nou gesê die meterstok. Een voorbeeld van waar hy goed is, is jy wil die lengte van een pad meet. Miskien blyk een plaas, jy wil weet hoe ver is dit van jou huis af tot by die hoofhek. Jy gaan stap met die meterstok, klik, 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 tel, en jy sien, jy kom by 97 uit, so dit is 97 meter. Ok, jy wil nie een maatband gebruik, jy wil verseker nie een haal gebruik om dit te meet nie, want jy gaan die lineaal moet optel en skuif en optel en skuif en optel en skuif, soos vrek baie kere. Maar, jy gaan nie een meterstok gebruik om
die lengte van jou laptop te meten. Voor dit gaan jy liever lineaal gebruik, of selfs ook een maatband. So, ons gaan elke keer so een stapje groter. Ek het nou een prentjie nie, dis die meterstok, ek hoop jy dit een in jylle klas, so dat jy hom kan gebruik, maar hy lyk nes lineaal, hy is net groter, en hy het so handvatsel daar gewoonlik, en hy is precies 1 meter lang. Ok, so, elke toestel gebruik ons vir iets anders. Die een van hierdie goed wat jy in jou leven, wanneer jy uit skoolheid is en so, die meeste gaan gebruik, sal natuurlijk een maatband wees. Ok, want jy gebruik hom in jou garage, jy gebruik hom om, wanneer jy werk, jy gebruik een maatband baie. Ok, so een maatband, wanneer sal ons hom gebruik? Natuurlijk vir enig iets wat rarig langer is as een lineaal, of kom ons sê, wanneer een ding jy by een meter rondraak, dan gebruik jy, wanneer jy tafel wil meet, dan gebruik jy een maatband. So, wanneer ons hierdie goed meet, dan is het belangrijk om hulle actually, of wanneer ons hierdie goed gebruik, is het belangrijk om hulle actually te kan gebruik. Nou, dit klink eenvoudig, maar, mense maak nog steeds foute wanneer hulle die goed gebruik. Hoekom? Kom ons veronderstel, hier is een stuk pad wat jy wil meet. En jy loop met hierdie meterstokkie so, en jy loop so. Gaan jy die regte lengte kry van die pad? Nee, jy gaan die lengte kry van die groen lijn, nie van die wit lijn. Kom ons veronderstel, jy het een plank wat jy wil meet. Daar is die plank. En jy sit die maatband, begin jy daar, en jy meet. Gaan jy die regte lengte van die plank kry? Nee, want jou maatband is nie regheid nie. Jou maatband moet regheid wees as jy die lengte van die plank wil kry. Ok, so dit is een ding wat jy moet onthou. Jy moet altyd regheid werk. Een volgende ding wat jy moet onthou vir albei 'n maatband. As ons hier kyk hoe hy lyk, ons sien hier soos 10 cm, en as ek hier die maatband kon aanhou uittrek, wat hy sou doen is, hy gaan eventually vir ons sê, hy is 1 meter, en na 1 meter gaan hy precies wees so lyk. So as jy bijvoorbeeld 3 meter meet, 3,5 meter meet, dan gaan jy by, aan jou kant hou, en jy gaan lyk soos 50 cm. Dan is het belangrijk om te onthou, om op die maatband te gaan soek vir die laaste meter wat hy aangeduid. En jy gaan sien, hy het gesê, dit is 3 meter, en ek is nou weer by 50 cm, so dit is 3 meter en 50 cm. So dit is 1 of 2 goed, wat jy moet onthou wanneer jy meet. Jy moet regheid meet, hoe werk een maatband. Klikwiel, as hy sê, hy is 1 meter, elke keer as hy klik, is hy 1 meter. Een lineaal, as jy hier so meet, wat is die afstand of die lengte? 11 cm en, jy gaan tel jou millimeter, kies 1, 2, 3, 4, 5, en jy sien, dit is 5 mm. So is 11 cm en 5 mm. Ons net nog gesê, ons 10 mm en 1 cm, en daarom is daar 10 millimeter kies en 1 cm op jou lineaal. Ok, so, jy kan nou meet, daar is net een ander ding wat jy ook moet kan doen wanneer jy meet. En dit is dat wanneer jy nie van 0 af meet nie. So kom ons veronderstel, jy meet of hulle gee vir jou die prentjie in 'n toets, en hulle sê vir jou, daar is 'n uitveer, of 'n skerpmaker. Hoe lank is hy? Die lineaal is daar geplaas, jy kan nie 'n lineaal gebruik nie, hulle het vir jou prentjie gegee van lineaal. Wat doen ons? Ons kyk na ons groter mate, wat 12 cm is, en ons kyk na ons klein mate, wat 7 cm is. En ons sê, ek het 'n ander kleurpen, ek kry 12 cm minus 7 cm. Met ander woorde, hierdie hele lengte minus hierdie deel, vat daai deel weg, en dit los ons met net hierdie deel oor. 12 minus 7 is 5. So dan weet ons, hy is 5 cm. Jy kan natuurlijk ook gaan tel en sê, dis 1, 2, 3, 4, 5 cm. Net om seker te maak. Ok, so kom ons kyk gou so vinnig na omskakelings. Ek gaan net hierso so een lijntjie trek. En dan gaan ek hierso vele sê, hierdie is vir graad 4 tot graad 6. En hierdie is net vir graad 6. Ek gaan nie nou te veel voorbeelde doen nie. Ek wil net so een voorbeeld van elkeen doen. Want in die volgende video doen ons baie spesifiek. Konsentreer ons net op voorbeelde. So, hulle sê vir jou iets is 3 meter. En hulle wil weet hoeveel centimeter is dit. Nou, jy het bo aan jou vraestel geskryf. Jy weet, daai is 10, daai is 100, daai is 1000. Right, so om van meter af,
na centimeter toe te gaan, gaan ons maal met 100, want meter na centimeter toe is 100. En dit geef vir ons 300 centimeter. Nou, baie belangrik, jylle, want hier is een van die grootste plekke waar jylle allemaal foute maak, is jylle weet nie of jy moet maal met 100 of deel met 100. Dink daaraan, 'n groter eenheid beteken ek word 'n kleiner waarde. Okay, so weer eens, manier hoe ek het onthou het op school is, ek het altyd gedink aan die 3000 meter wat ek hardloop. 3000 meter het ek geweet is gelyk aan 3 kilometer. Met ander woorde, as ek wil gaan van 'n groot eenheid na 'n klein eenheid, dan moet ek maal, want 3 maal 1000 geef my 3000. As ek gaan van 'n groot waarde, ag van 'n klein eenheid na 'n groot eenheid, dan moet ek deel. Want 3000 deel 1000 geef my 3. En dis hoe ek hierdie altyd onthou. Ek raai een voorbeeld gebruik en as ek ooit vergeet watter eenheid is, dan weet ek, die groter eenheid, die kleiner eenheid. Hoe het ek van 3 af tot by 3000 gekom? Ek het gemaal. Hoe het ek van 3000 af tot by 3 gekom? Ek het gedeel. En dit is hoe ons dit onthou. Nou, wanneer jy in graad 6 kom, dan moet jy een stap verder kan gaan. En hulle gesê nou vir jou, kom ons sê byvoorbeeld, jy het 300 kilometer. En hulle wil weet hoeveel centimeter dit is. Nou, jy het eintlik maar twee opsies. Jy weet van kilometer tot by meter is maal 1000. So ek gaan sê, 300 maal 1000 geef my 300.000 meter. En dan weet ek van meter af na centimeter toe is maal 100. So gaan sê 300.000 maal 100 geef vir my 3000000 centimeter. Onthou jou eenhede. Alternatief is om te besef dat jy het gemaal met 1000 en gemaal met 100. Met ander woorde, dis dieselfde as om te maal met 100.000. En jy kan net van die begin af jou 300 gaan maal met 100.000. Dit is hoe ons omskakel tussen lengtes. Nou, daar is een ander type voorbeeld wat allemaal moet kan doen, en dit is wanneer jy gecombineerde lengtes het. Byvoorbeeld, 35 mm na centimeter. Hoe doen ons dit? Ons weet, millimeter na centimeter toe is 10. Ek weet, ek gaan van 'n klein eenheid na 'n groot eenheid, so ek moet deel. So ek deel met 10. 35 deel 10, dis nou moeilik, want 35 deel 10 geef my 3,5 gee. So wat doen ek? Ek weet, daar's 10 millimeter in 1 centimeter. 5 is nie 'n volle 10 nie, so ek los die 5 uit. En ek sê, ek het 30 plus 5. 30 deel 10 is 3. So dit geef my 3 centimeter en 5 millimeter. As ek 35 millimeter gaan skryf as centimeter, dan gaan skryf ek 3 centimeter en 5 millimeter. En vir die graad 6e, jylle wat nou al decimales gedoen het, is meer as welkom om te gaan skryf 3,5 centimeter. En vir graad 4 en 5, as jy besef dat daai gaan wees 1/2, is jy meer as welkom om te gaan skryf 3,5 centimeter. Maar as jy het nie weet nie, gebruik liever jou eenhede en skryf dit as 3 cm en 5 mm. Ok, julle, dit is letterlik al wat julle moet doen. Soos wat ek sê, die belangrikste ding waar julle moet tyd spandeer wanneer dit kom by meet, is om dit te gaan toepas. Ok, wanneer jy meet, verwag hulle van jou om die volgende te doen. Ok, hulle verwag dat jy moet kan skat, kom ons sê byvoorbeeld, hoe hoog is 'n deur? Ek skat dus 2 meter. Dan gaan meet ek hom. Ek meet hom, hy is 2 meter en 10 centimeter. Ek rekordeer hom, want ek het hom nou gemeet, eintlik het ek hom toe kom neerskryf, toe kom gerekordeer. Dit beteken, ek gaan sit dit neer op papier. So jy gaan teken aan wat jy gevind het. Hoe meer jy meet, hoe makkeliker word dit om te skat. Ok, so as ek vir jou vraag hoe lang is jou uitveer, dan kan jy vir sê 4 cm. As ek vir jou vraag hoe groot, hoe lang is jou selfoon, dan gaan jy vir sê, miskien so 12 cm. Maar jy gaan dit eers kan doen, wanneer jy begin besef
hoe lang goed is, en je komt dit eerst achter nadat jij een klomp goed gemeet het. So asseblief gaan uit, meet een paar goed, vraag je pa of jy een beetje kan help met die maatband, vraag je ma, sy sal een ander type maatband hê, dis een wat so sag is, hy word natuurlijk meer gebruik om jou lyf se maates te meet, en hoekom is hy sag? Want hy moet kan buig rondom jou lyf, om jou arms, om jou bors, om jou middel, zodat jy kan klere maak met hom en die type van dinge. Kyk, intendeel, wanneer jy nou uitgaan gaan meet, vraag bietjie vir jou ouers of hulle enige ander vorms van meetinstrumente het, wat jy kan gebruik. Net om bietjie met ander goed ook gewoond raak. Die algemeenste een wat jy allemaal behoort te ken is jou kar se meter. Hoe hy werk is, hy het een meterkie in jou wiel. Jou wiel het een sekere omtrek, precies soos 'n klikwiel. En elke keer wanneer hy rondom beweeg, dan weet hy, jy het so ver beweeg. So jou kar is eintlik maar net 'n klikwiel wat jy nie hoef te stoot nie. Hy draai jou saam. Ok, hoop het maak sin. Ok, kom ons gaan oor na die volgende video toe en dan kyk ons na 'n klompie probleme.